gezellig. Jij loopt hier in mijn gedachtes rond. Op zoek naar plek waar jij kan rust. Sangeres Helene Bester heeft al 5 albums uit en is vanjaar genomineerd als Tempo's gunsteling vrouwelijke kunstenaar. Nou is sy ook amper ma van haar eerste kind. Juist daarom vandag se kuier saam met Charlene en Jacqueline Venter, skrywer van die boek Scrap It, Pluck It. Jacqueline gaan ons help om ons baba albums te verpersoonlik. En ek moet sê ek is bly daaroor want ek het ure gesoek in die winkels na iets wat vir my regtig mooi was. Nou ja, toe julle twee ekstemsraam, hierdie swangerskapjoernaal is 'n fantastiese manier om jou swangerskapreis en baba geboorte vas te pen. Mens begin juist dan wanneer die baba of wanneer jy uitvind jy swanger en die baba dan nou kom en almal baie opgewonde is en jy berg jou sonarfoto's, jou 3D skanderings, baba tee, herinneringe en sommer die hele reis om so opgewonde te wag vir die baba wat kom. Nou ek dink waarmee ek volgende wil begin is sommer daai allerbelangrike 12 weke sonarblad. Dit is 'n baie wonderlike plek om weg te spring met die 12 weke sonar. Ek het reeds in gewone plakboekstyl die papier vir ons gesny en dan het ek 'n kartel met 'n pons gedruk en so 'n mooi lys tipe van 'n karteltjie opgeplak. Ons gebruik dan eers die sonar en plak hom dan neer waar ons hom wil posisioneer op ons bladsy. En dan gebruik ons hierdie pragtige raam wat ons reeds versier het met ink en verf wat ons bo oor neersit. Omdat jy so lief is vir sing het ons al hierdie woorde en net hierdie gesegdes kan jy gebruik en jy kan dit net plak waarvan jy hou. Want dis juist hoe plakboekwerk is en ons album vandag, dis dat ons het vir jou speciaal maak net soos jy dit wil hê. Oh, ek wil hierdie enetjie, dogtertjies is soos engeltjies sonder vleurtjie. Oh, dis prachtig. Kan ek sommer die oorspronklike sonar foto gebruik? Dis dalk nie so 'n goeie idee nie, dis beter om die foto in te scan, te print op jou rekenaar of by 'n winkel en dan die foto in te plak, juist omdat die regte sonar foto wit word. Terwyl julle nou verder gaan werk, gaan ek vir julle 'n bietjie tee maak. Baie dankie. Lekker. Ons werk net so met die sonar foto's, Helene. Weet julle al of dit 'n dogtertjie of 'n seentjie is? Dit lyk asof dit 'n dogtertjie is. Met die eerste sonar het die dokter gesê is 'n seentjie en nou lyk dit weer vir hom soos 'n dogtertjie. Maar ek koop 'n dogtertjie want ek het al baie dogtertjie klere gekoop. En het jy al op 'n of het jy al op 'n naam besluit of is daar 'n string name waaroor jy beklei? Ons het nog nie op 'n naam besluit nie en ek weet ook nie of daai string so lank is nie. Nikki is my mooi, Anja, dit sal afgelei wees van my ma se naam en dis omtrent dit. Okay, dit is jou baie lang string nie. Nee. Ek soek iemand om vas te hou. Iemand wat sê nou, terwyl ons nou lekker tee gaan drink, gaan ek vir julle nog 'n idee wys. Dit is 'n baba herinneringsboks. Dit is ongelooflik. Omdat jy sanger is, Helene, het ek gedink om allerlei lirieke en woorde binne-in te sit wat jou swangerskapreis vol herinneringe kan maak. Nou eerstens natuurlik 'n paar baba booties. Kyk nou net mooi. Dan verder het ek CD-kassies vir jou ingesit waarin jy al jou CD's kan insit van musiek wat jy luister vir die baba, jou 3D skanderings, jou 4D skanderings, jou baba tee foto's, enige iets wat baie lekker herinneringe aan die baba gaan gee. En dan koevertjies waar herinneringe aan jou baba en vir jou geskryf kan word. Maar ek is so bly oor hierdie boksie want ek het vir my kindjie 'n gediggie geskryf. O, jene mamma, jy sal moet deel met ons, hoor? Vir nou is jy toetsie, eerste in ons koetsie, armpies gevou agter jou kop, sal jou oppas mooier as 'n pop. Twee oumas en oupas, 'n ouma grootjie staan bank vas, pappa hoop jy lyk soos hy, dalk sal jy my hare kry. Nou ons laaste hokkie wat ons dan versier het, is 'n klein boekie waarin ons al jou sonar foto's gaan sit. Ek is doodseker jy kan sommer een neem en vir my daar by sit. Ek sal graag hierdie ene hier wil insit. En natuurlik skryf jy die storie by van hoeveel weke dit was en hoe jy dalk gevoel het op daardie oomblik. En so maak ons dan die laaste gaatjie vol. En om ons boks af te rond, gaan ons 'n foto van jou en pappa in die binnekant van die boks sit. Okay. Sommer net om dit op te seël. En dan is ons boks aan die binnekant klaar. Helene is in April 2011 getroud met Jacques Tron en is nou 26 weke swanger. Wat werk betref, hou sy daarvan om behalwe haar solo-werk saam met ander kunstenaars te sing. Sy en Gerard Stein het juis vanjaar 'n kompetisie gewen met 'n baanie laat te gaan liedjie, nie te laat nie.
Jy maak nou so reg vir die babatjie wat kom. Maar het jy nou al gedink wat jy gaan doen met jou loopbaan as baba eers daar is? Weet jy wat, hierdie babatjie gaan maar moet aanpas by my. Want ek begin alweer in Februarie optree. So, ja, een ding wat ek wil hê wat mense nie moet dink nie, is dat ek gaan ophou sing nie. Ek gaan steeds sing en het steeds my inkomste en... Ja, ek dink het gaan taf wees, maar ek sien baie uit daarna. Wat kan ons doen om hierdie plek nie bietjie interessanter te laat lyk, want dit is bietjie dood hier. Ek het die laaste afronding vir ons. Dit is een van die nuutste tegnieke in plakboek of in kreatieve media en dit is wanneer ons 'n doily of enige stensel gebruik en met texture paste oor dit gaan in 'n laagie create en as jy hom afhaal dan lê daar 'n patroon wat hierdie boks nou net vir ons so mooi gaan afrond. En daar kan jy sien, kyk hoe pragtig lyk dit. Baie dankie, dit is my so mooi en ek dink selfs Toetsie gaan hiervan hou. Helene, ek dink as ons babetjies na deeste nie speciaal voel nie, dan weet ek nie. En as jylle by die huis kan, dink aan nog 'n paar planne vir ons? Laat weet vir ons, ons hoor graag. Onthou, al die tegnieke wat ons vandag gebruik het, kan jy ook aanwend vir 'n spesiale gebeurtenis in jou lewe. Dalk 'n vakansie, verjaarsdag of herdenking. Dink so lank aan 'n plan op die maat van Helene se musiek. Dis nou ek en jy. Die rotse skyn